Clarissa Clairvoyant, boek 5, Wraak van die vrou in die water. François koop toe mos die Croxley huis in Marloth Park en hy besluit om permanent daar te gaan woon. Besken ook 'n soort gastehuis daar te bedryf, soos wat Clarissa met Claire's Kaya doen. En hy wil aanbou en die garage in 'n granny flat vir homself omskep. Maar daar gebeur 'n spanner in sy wielietjie. 'n Rondloper, 'n buitelander en petty dief word deur die polisie aangekeer en daar blaker die man dit uit. Hy en sy makkers het gesien wat met Diana Croxley, wat uit daardie huis gestap en toe verdwyn het, geword het. François hoop uit sy hart dat die storie wat die man te vertelle het nie waar is nie. Hy hoop dat Clarissa 'n beter verklaring het en kan nie wag dat sy moet kom kuier en kom kyk of sy iets daar sien of aanvoel nie. Intussen wil Charles Renard mos ook huis koop daar in die omgewing, maar hy kies Hector Spruit, want hy het mos 'n kat en hy vra dat Clarissa vir hom na 'n plek sal gaan kyk. Daar gekom sien sy 'n uiters verwaarloosde, vrot, vuil en stinkende huis vol opgaarsels. Maar die agent dring daarop aan dat die huis pas in 'n moderne styl oorgedoen is. Sy verbeel haar net. Agter die huis ontmoet sy 'n man wat vir haar 'n reisjoernaal en dokumente gee en hy vertel dat sy daaraan moet vashou om lewe en dood, want sou sy hierdie reis wat bespreek is besluit om het te onderneem, sal sy nie kan terugkom as sy nie meer haar dokumente het nie. Jou vyfde boek in die Clarissa reeks, danksy Hanlie, wat mooi gevra het. So volg die skakel op die skerm hier op die YouTube kanaal of die een wat na ons WhatsApp groep gestuur word. Maar jy kan ook gratis deel word van die WhatsApp groep en hier is ons nommer 0665 865 787 en skryf jou naam en audioboeke, anders het ek nie 'n idee wat hierdie nommer op my skerm beteken nie. So, dankie dat jy luister, dankie dat jy deel is van ons groepe, het sy op die YouTube kanaal of ons WhatsApp groep.